Welcome to this online service of Gradine Congregation. Our prayer is that you will have a time of intimate experience with our Lord Jesus Christ. Nou, hierdie ballon is, of ek, of jy, of wie ook al, dit verteenwoordig ons. Ok. Nou, sê een bykie vir my, daar by die school, is daar maaikies wat partijke lening is met julle? Ja. Dan blaas jy so een bykie op, nee. Raak een bykie kwaad. Nee. En wat gebeur dan as die maaikie weerleding is met jou? Raak jy nog kwaad? Ja. Ja, en dan? Wat gebeur dan? En dan poppen. En dan poppen, nee, sê jy gesê, dan barst die pomp, nee. En dan sê jy sommer terug die leding met hom, nee. Nee. Ja, jy sê, partij van ons hou daarvan, hou daarvan om altyd kwaad te bly. Maaikie maak my kwaad, my ma maak my kwaad, almal maak my kwaad. En nou, lei ek op somme vir altyd kwaad. Nee, maar denk jy dat dis wat Jesus wil hê? Nee. Wat wil hy? Ek wil hê dat jy soet is. Dat jy soet is, ok. Ja, hy wil hê ons moet soet wees, nee. Ja, jette. Ek weet nie wat nou gaan gebeur nie. Net. Dag gaan hy. Eindelijk, as ons Jesus mensies is, nee, dan moet hier die ballon nie eers opblaas. Hy moet sommer geknoop word. En dan bly hy so. Ja, dan bly hy so, nee. My vingers is nie te dik, hy het nie reg. Maar ons gaan dan, wacht toe maar, ons knoop. Dan as jy blaas, Gebeur niks, nee. Gaan jy nou onthou om so Jesus kindertjies te wees? Ja. Al maak jou maaikie jou kwaad, al doen hulle lelike dinge met julle, al sê hulle lelike goed van julle, dan sê julle, ek vergewe jou. Ga nie kwaad word, ek ga nie opblaas nie. Want as ek opblaas, wat gebeur dan? Ja, en as ek kwaad word, dan pop my ballon in. Daar is hy, kyk. Dankie jylle vir my, al die hulp wat jylle my gee elke keer hier. Daar is hy, kranatje. Dankie jylle. Ek wil vir jylle net die versie lees in die Bybel uit ook, so dat jylle kan sien, dit kom reg uit die Bybel. Daar so staan in Efesiërs hoofstuk, kyk wat die hoofstuk het is, hoofstuk 4 vers 26. As jy kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit. Welcome to this online service of Gradine Congregation. Our prayer is that you will have a time of intimate experience with our Lord Jesus Christ. Mag die Here by julle wees in sy goedheid en liefde. 'N mooi week word julle toegebid. Tot volgende week. Tot ziens.